mama Son toe, is 'n algemene besigheidsvrou wat onder die internasionale broodlyn lewe. Sy besit 'n put en verkoop die water daagliks aan haar bure om vir haar kinders te sorg. Maar weens die ekonomiese onstabiliteit in Kenia, kan haar bure nie bekostig om altyd water te koop nie. Op hierdie dag kan sy ook nie betaal vir kos, medisyne en skoolfooie nie. Maar hoekom het die ekonomiese onstabiliteit so verwoeste effek? Elkeen van Nomasonto se bure besit hul eie besigheid. Daar is boere, verpleersers, kokke, verspreiders, kleremakers, winkeleienaars, messelaars en so aan. Gedurende ekonomiese swak tye het elkeen van hulle nog steeds goedere en dienste om vir mekaar te lewer, maar hulle het nie die geld om te verruil nie. Daar is 'n nuwe oplossing. Mama Sonto sluit aan by 'n klein besigheidsnetwerk wat besig is om 'n stabiele markplek te bewerkstellig, waar oortollige kapasiteit goedere en dienste verruil kan word. Lede van die netwerk nomineer Mama Sonto om deel te wees van die netwerk en krediet in Bangla-Pesa te ontvang. Bangla-Pesa is 'n sekuriteitgedrukte kupon wat gewoonlik vir goedere en dienste by al die besighede in die netwerk verruil kan word. Mama Sonto kan nou gebruik maak van die Bangla-Pesa om gesonde kos vir haar familie van die plaaslike boer te koop. Die boer kan nou vir die verspreider betaal om sy aardappels na die mark te neem. Die verspreider kan nou die skoenmaker betaal om sy skoene reg te maak. Die skoenmaker kan Mama Sonto betaal om water te verkry en dit voltooi die sirkel van ruilhandel by die mark wat normaalweg nie kon plaasvind nie. Met Bangla-Pesa wat vloei deur die gemeenskap, verbeter besigheid en word die mark stabiel. Mama Sonto se basiese behoeftes word bevredig selfs deur die swaarste maande van die jaar. So wat gebeur van die nasionale geldeenheid? As 'n gemeenskapsgeldeenheid gebruik word om plaaslike handel te dryf, dan kan die nasionale geldeenheid gebruik word om te spaar. Omdat Mama Sonto se basiese behoeftes met Bangla-Pesa kan verkry word, kan sy die Kenyan shillings gebruik om in haar besigheid te belê en haar kinders skool toe te stuur. Bangla-Pesa gee vir die gemeenskap 'n eenvoudige maar effektiewe metode om hul oortollige kapasiteit te gebruik om hulself uit armoede te lig.